Daar kom 'n tyd in 'n man of 'n vrou se lewe waar jy net moet besef dat is tyd om te move, is tyd om aan te beweeg vanaf toxic verhoudings, aan te beweeg vanaf toxic vriendskappe. Jy weet, party mense daar buite soek jou nie daar nie. Hulle is net actually daar vir die benefit, sien jy. Hulle is net daar vir die benefit. Hulle gee nie regtig vir jou om nie. Want die dag wat jy opbou om te doen vir hulle wat jy altyd gedoen het, daar gaan jy besef. Daar gaan jy besef, soos, die mense is eintlik vir my nie, man. Die mense soek net my tyd of my energie of my geld, maar hulle is net daar solank as wat dit beneficial vir hulle is, man. En wanneer hulle vir jou benodig, dan is jy altyd daar. Maar as jy vir hulle benodig, is hulle nog nooit daar nie. En hy is die dag waar jy gaan moet besef, soos, ek moet move. Ek moet move vir my eie gelukkigheid, vir my lewe om te begin. Weg vanaf toxic vriendskap af. En hy is die pride, man. Hy is die pride. 'n Selfrespek. Dis wanneer jy besef jou eie selfwerth, want party mense sal nog nooit jou selfwerth besef nie solank as wat jy dit nie besef nie. So vat jou hand, slaan hom in jou eie boesem en besef jou eie selfwerth, man. Maak 'n belofte vandag aan jouself dat jy gaan nie nog rond bly rondom mense wat jou nie waardeer nie. Die lewe is hopeloos te kort om nog jou tyd met vriendskappe te mors en mense wat nie jou waardeer nie. Of verhoudings met mense wat nie jou waardeer nie. Die een is vir die outies, die ene is vir die medies. Ek weet daar's baie van ons hier buite wat baie van mense doen, maar hulle kry nie dieselfde energie terug nie. En daai is draining. Hy is heavy, heavy draining. It's time to move. It's time to appreciate yourself a bit more. Love yourself. Moenie laat mense jou energy drain nie. Salute.